Die wêreld moet weet. Lukas 24 verse 46 tot 48 sê: So staan daar geskryf dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan en dat in sy naam bekering tot die vergifnis van sondes aan alle nasies verkondig moet word. Julle moet by Jerusalem begin en getuies van hierdie dinge wees. Jesus se finale opdrag is dat ons die evangelie sal bring na alle nasies, en dis presies wat die kerk vandag doen. Trouwens, om die wêreld vir Christus te bereik, is die grootste onderneming op aarde. Alle onbereikte volke is reeds geïdentifiseer. Die 1040 venster word geteiken om die meeste van hulle te bereik. Tienduisende sendelinge is ontplooi, gewoonlik in gewone beroepe wat in duisende kerke ondersteun word deur stuurgroepe, gereelde kontak en terugvoer aan die gemeente. Meer as 200 miljoen Christene bid daagliks vir wêreldevangelisasie. Elke Christen behoort iewers 'n bydrae te maak vir hierdie saak of op sy eie manier te help. Ek en jy kan ook deelneem. Trouwens, ons moet begin deur te bid. Kom ons bid saam. Koning Jesus, U bestuur U kerk deur die Heilige Gees. U rig mense op om in hulle gemeenskappe 'n verskil te maak. U stuur mense na ander lande. U roep U volgelinge op om te bid. U kerk is nie net daar vir gelowiges nie. Die kerk is daar vir die wêreld. Gebruik my ook. Amen. Die Here seën jou.